Ons het gepraat van accept your assignment, aanvaar. Ek wil dit sê, jou ambassadeurskap. Mama sê, aanvaar jou ambassadeurskap. Ambassadeurskap wat beteken, jy het geen sê of opinie vanuit jouself nie. Ambassadeur, praat jou eie dinge, jou eie opinie, jy is gefire binnen een dag, daar by die United Nations. In die land, jy is daar, omdat die land en die regering van die land jou vertrou, dat jy hulle akkuraat sal verteenwoordig in Italië. Hallo. En so het God hierdie ontzaglike, bonatuurlike, wat ons nie verstaan nie, hoe kom nie, maar hy het hierdie vertrouwe in ons, dat ons sy ambassadeur sal wees. Dat ons sal nie uit onszelf praat nie, ons sal net hom verteenwoordig. Dit sal nie oor onszelf gaan nie, dit sal oor hom gaan. En die werke wat ons doen, wat hy vir ons voorbereid het, omdat ons sy meesterstuk is. His masterpiece. His workmanship. En omdat hy ons gemaakt het, glo hy in ons en glo hy, ons sal die werke doen wat hy vir ons voorbereid het. Aanvaar die ambassadeurskap wat God oor jou lewe het. Dan, in die tweede een, die blauwdruk wat jy moet bepeins. Allemaal sê, bepeins jou blauwdruk. Nou, dit is nie die blauwkie wat jy met iemand loop nie. Goed, die blauwdruk is die wat die finale sê. Ek sê wat jy die finale sê in my emoties, wat jy die finale sê in my sukses, finale sê in my mislukking, finale sê, as jy nie die blauwdruk leer ken nie, hoe wil jy een ambassadeur wees? As jy nie weet waarvoor staan die land nie, waarvoor staan die koninkryk, want jy is nie van hierdie land nie, jy is nie van hierdie aarde nie, jy is nie van hier nie. Almal sê, ek is nie van hier nie, ek is gestuur. Nou, die gesegde kom eindelijk in die Bijbel uit. Hallo. Ok. You are in this world, but you're not from this world. Amen. En as jy nie die wette, die beginsels, die passie, die visie van daardie nasie ken nie, hoe kan jy ambassadeur wees van daardie nasie? As jy nie die woord ken nie, hoe wil jy ambassadeur wees? Hoe wil jy dit wat God vir jou gegeet om te doen uitleef? Dit is onmoontlik. Dit is een gekarring, dit is een gesukkel. Maar dit is nie veronderstel om een gekarring en een gesukkel te wees nie. Dit is nie Godse plan, dit is nie Godse droom vir jou leven nie. En dan verstaan jy ook om seker die goed nie uitwerk nie, maar leer ken die blauwdruk, die beginsels van Godse koninkryk. Amen. I commit to communicate, daar is nie manier dat ek in Afrikaans kan sê nie, nee. Maar, kom ons sê commit om te communikeer. Ons doen so compromise daar so met die CNK. Halleluja. Wat ons gesê het, jy bly in progressieve communicatie. Jy bly, as jy nie verstaan nie, vrou by die, wat is die well in Afrikaans, by die put. Nou, die vrou, sy verstaan nie, sy soek dan, sy dink aan haar behoefte eerste, as Jesus met jou praat, baie keer, dan dink ons eerste aan ons behoefte, Here, geef my hierdie water, en hoef ek nie elke dag hiernatoe te kom, jo, dit sal een bargain wees, jy weet, want ek hoef elke keer, want hy sê, die water wat jy van my krijg, dan sal jy nooit in ewigheid jy dors kry nie, jo, maar hou aan communikeer verby jou eie persoonlijke behoeftes, dat jy kan sien, as jy hom nie kan sien in jou situasie nie, dan is die gebed nog nie klaar nie, dan is die communicatie nog nie klaar nie, maar die communicatie, hoe kan jy met hom communikeer, sonder om hom te sien, in die geloof, maar sonder om hom te sien, en op hom te focus. En die communicatie bly, en hier stap ek weg, want hy veroordeel my net, hier lees jy die skrif, en dit is net veroordeling, en jy loop moedeloos weg, jy het 5 mans gehad, iemand die nou het is nie jou man nie. Jo, Heer, ek sien dat jy een profeet is, akkuraat, al hoe meer, in jou communicatie, totdat, sy besef, hy is die Messias, totdat hy homself openbaar, nie van die begin af net sê, dit is ek, ek is die Messias, tot op die punt dat sy inpak het, dat in die tyd wat die Samaritane nog nie eindelijk veronderstel is om die deur op te gaan vir die heidene nie, dit is die focus is die Jode nou, eerst na die kruising, eerst na die opstanding, eerst na die hemelvaart, eerst na die uitsorting van die Heilige Geest, dan is dit die focus vir die ander naties. Maar weet jy, hierdie vrou het daar so een verskil in haar leven gekom, dat al die Samaritane kom tot bekering.
Mag dit so wees dat mense, weet jy, ek het gehoor, jy het gepraat en ek het geglo en ek het begin glo omdat jy praat oor hom, maar nou het ek hom gesien. Dan was jy suksesvol in jou ambassadeurskap. Dan was jy suksesvol daar waar God jou geplaas het. Kyk na jouself, you're the most unlikely person to be appointed to be the evangelist. Om hulle in Samaria in die koninkryk in te kry, is hierdie vrou die mees onlogiste keuse om haar ambassadeur te wees, om vir die mense van God te vertel en mense na die Messias toe te lei. Want 5 mans gehad en die een wat sy nou mee bly is, nie is haar man nie. Hallo, my broer, my sis, commit to communicate, commit om deursettingsvermoe om te communikeer, bly in communicatie met God. Jy het 'n verhouding, hy is nie uit die eem verhouding nie, dis disrespectful. Halleluja, dit was die, nommer 1 was wat? Nie die nommer 1, A, B, C, D. Dit was death against destruction, dit is dood teen die prachtige Afrikaanse woord destructie. Hoe klink dit vir julle? Dood. Dood teen, dis eintlik dood teen 'n destructieve krag wat in jou werk, en die destruction, die destructieve krag wat jou in jou werk, die vernietigende krag in jou, is jou vlees, jou eie denke, jou eie opinie, jou eie krag, jou eie manier van doen. Jou vlees gaan jou net laat vrek. Nou, hier rij. Jou vlees gaan jou laat vrek, maar die vlees van jou moet vrek. Jy is dood tot die vlees, en die vlees is dood tot jou. Dis, want, maar hoe kan jy dit doen? Jy het nie die krag vir dit nie. Death against destruction is net hierdie kruis. Die woord van die kruis, die krag van God, die woord van die kruis. Dit is nie alleenlik deur die kruis wat Jesus sê, it is finished, dit is volbring. Dit is toe hy oor die wenstreep hardloop, nie toe hy opgestaan het uit die doodheid nie. Dit was die belofte van die Vader. He will not see, let his beloved see decay, decay sê, daar is daar een skrif ook. Hy sal nie die vernietiging sien nie. Hy sal gekruisig word, maar hy sal nie die vernietiging sien nie. Die belofte, God sal hom uit die dood het oprek, maar toe hy gesê dit is volbring, toe stap hy as wenner oor die vlees, oor die vrees, oor alles om die perfekte arm te wees, om die perfekte lam van God te wees. En toe hy sterf, toe weet die Satan ook, dit is voorbij met my. Dit is klaar met my koninkryk. Want hy het as 'n perfekte mens gesterf. Hallo, your perfection is in death. Jy kan hom dalk daar neerskryf, your perfection is in death. Dis hier die kruis wat jy beskerm is. As iemand achter my aan wil kom, moet jy homself verloon, nie homself vernietig, maar godsdienstigheid en jou selfveroordeling en jou daai gewete wat jou so aanklaan, jy wil jou vergifnis verdien. Dit is, jy wil achter Jesus aankom, daarom vernietig jouself. Dit is nie wat God gesê het nie. Hy het gesê, verloon jouself. Wat is dit? Dit is in aanbidding, leer jou leven neer. Dit het te doen met een verhouding van liefde. Dit het te doen met, ek het respect vir u, ek leer my leven neer voor u. Ek het die voorreg om my leven neer te leer dier die kruis van Christus. Hoe kan ek my leven voor hom neerleer? Daar is niks goed in my nie, dit is net robbies. Maar dier die kruis kom die kwaliteit. Dier die kruis kom die kwaliteit. Dit is een goeie sin om neer te skryf. Dier die kruis kom die kwaliteit. Jy is so kwaliteit, maar in jou dag leef jy dier die kruis. Leef jy verby jou eie opinie. Leef jy verby dit wat jy in jouself wil sien. Death, die against destruction. Maak seker, jy sterf effectief. Maak seker, die vlees is vrek. Maak seker, jy verstaan hoe jy gesterf het in Christus. En as jy gesterf het saam met Christus, daai een wat sterf daar, dis net hy wat versoek kan word dier die duivel en al die magte van die hel. Net daai een wat gesterf het, net daai ou lewe, net daai ou robbies, wat ek moet kan verstaan hoe dit saam met Christus gesterf het. Amen. Ons het verlede week gepraat van energize to evangelize, en doet ons in Afrikaanse sê, baie dankie, energie om te evangeliseer.
Ons het baie energie, het ons gesê, vir baie dinge, gaan kyk na al die skrifte, asseblief, elkeen van hierdie punte het so 5-7 skrifte, maar bou dit as fondasie vir jou lewe, asseblief man. Energie om te evangeliseer, weet jy, daar is baie energie om baie dinge te doen, wanneer ek moet begin Bybel lees, oh, as ek so moeg, jy weet, en of ek kom in die kerk, ons kom met mekaar en evenselik, as ek so moeg, om te dit, maar, ek kan nie voorbij, ek kan nie een movie kyk, ek kan nie een movie kyk voorbij een half uur of 35 minuut en dan sit ek te moeg, dan kan ek nie meer focus nie. Dan los ek die movie, as die movie langer as 35 minuut is. Nee. O, maar as die preek langer as 35 minuut is, wat dan? Papi, gooi ons om naam nou. Alright, nee. Wat sê ons van mekaar? My broer, my sis, energie kom van die Heilige Gees af. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en dan sal julle my getuies wees. Hoekom is dan nie die passie, die vuur in jou wat brand in die verlede, nooit meer in die toekoms, om te praat? Ek kan nie, maar ek moet praat van Jesus. Klaar. Hoekom? Dan weet jy die energie van God brand in jou. Dan weet jy die Heilige Gees is oor jou. Want wat is dit? Vaderse hand is oor jou. En jy loop met Vaderse hand. En Vaderse hand in die situasie. Vaderse hand is in Pick n Pay. Hoekom? Want jy is gevul met die Gees. Die Heilige Gees is oor jou. En Vaderse hand wil nie net brood en melk piek nie. Vir jou om te eet nie. Jy kan dit met jou eie hand doen. Dankie. Maar hoekom is Vaderse hand oor jou? Want ergens is daar tannie wat jy net moet sê. Vader God het dan nie sy gebede gehoor. Weet jy hoeveel anties het in slot in, nee, sorry, het in trane uitgebars, wanneer jy dit vir hulle gesê het? Wanneer ek dit vir hulle gesê het, wat ek vir die tannie sê, tannie, hulle behoort aan die Here. Nie tannie sy kinders, nie tannie sy klink, hulle behoort allemaal aan die Here, as hulle die Here dien, en, of, klein, bemoedig is, begin by die makkelike evangelisasie geleendhede. Hou tannie en ouwe oom. Ok, as jy wonder, gaan ek met iemand kan praat? Daar, met somme net daar. Net, doen het net so. En gee daar ou tannie een woord en sê, Vader God het tannie sy gebede gehoor. Tannie, wees net rustig. Tannie is veilig. Tannie, die Here sal voorsien. Gaan sê dit vir ou tannie. Jy, as jy een jong man is, gaan sê, jong dame is, ja, hulle is veronderstel om hulle self te focus, want my eie kind, my eie kleinkind het my gedampies over die ouwe thuis, sit al in pity party, so wat, hulle sit nou in pity party, dis nie recht van hulle, oh ja, dis nie recht nie, maar weet jy, maar hy is soos een ander jong man, wat jy nie weet nie, wat jy al waarachtig soos hy haar kleinkind kyk, lyk, wow, die Here het net meesterplanne, vind jy verstaan, die Here het nie toevallige planne nie, hy is die meester, en al sy planne is meesterplanne. Hy is ons by mekaar. So wanneer jy net naar die oud tannie toe gaan, maar actually, jy lyk soos haar kleindochter, of soos haar dochter, toe sy jong, en jy sê net, tannie, weet net, Vader God, houd tannie vast, of, tannie is kostbaar, die lewe is nie verby nie, die lewe kom nog, dit wat die Here vir tannie het, ja, hierdie ronde wat voorlê, en jy loop weg, jy hoef nie een conversation, energie om te evangeliseer, Heilige Gees brand in jou, om Vader sy hart te wys vir Bloemfontein, vir daar waar jy beweeg, don't quench the spirit, moet nie die Gees bedroef, moet nie die Gees uitblus, nie sê die skrif, jy kan hom nie uitblus, dat die Gees is gone nie, Nee, hy is in jou gees, die volheid van God woont in jou gees, maar oor jou leven, oor jou siel, oor jou denken, kan jy, en as hy nie dood nie, nie uit, hy staan terug, in die sagte wind, daar is God, halleluja, hy staan terug, dan is ons vandag by F, uiteindelik by F, halleluja, hier die eerste gedeelte tel nie, hoor, ons begin nou eerst tel, dan sê, goed, F, wat sê ons vir F? Focus verby feite, allemaal skryf hom so neer, focus verby die feite, focus beyond facts,
om voorbij die feiten te kijken. Oh, jij kan daar medium gaan kijken. Je kan hier een wat met die helm geboren is. Of wat ook al ons sê. Daar ouwens wat moet nou in die tijd van die politiek. Wat al die andere geesten moet oproepen. Je weet, jy kan hoor en ons meteen het bid en ons meteen dat bid. Maar weet jy, ons is van een stel om die woord van God op te roep, as ek moet so sê. Wat in my gees is. Ek moet uitroep na dit wat hier binnen is. Die volheid van God het in my gees woon. God wat sy wette in my hart en in my verstand inskryf. Wat is dit wat God wil sê in hierdie tyd oor dit wat gebeur? Ons is nog hier. Die sleutel om te fokus voorbij die feite is waarheid. Waarheid, allemaal, jy kan hom daar. Jou sleutel is waarheid. Ken jy nie die waarheid nie? Ons praat nie van die feite nie. Ons praat van die waarheid. Dat waarheid gaan jou leie voorbij die feite. Feite, jy het een reg. Human rights. Human rights. You have one real human right. Dying, go and burn in hell. That's your human right. Want jy is skuldig, jy het die dinge verkeerd gedoen, maar God het gekom en die gemors opgelos. Op grond van reg en verkeerd moes hy nie, maar deur die waarheid van Godse liefde, deur die waarheid van Godse liefde en genade, het hy dit gedoen. So, jy is vry om te kan inkyk. Jy is vry, jy het die vryheid om voorbij die feite, dat jy nie een product van die feite is van jou omstandighede nie, nie een product van jou mislukking, nie een product van die seer wat mense gedoen het, nie een product van dit wat achteraf gebeur het, nie. Maar hoe gaan jy voorbij dit kom? Ek traai die waarheid, nie eer die waarheid, eer die waarheid, eer die waarheid in die feite. Hoe kom jy by dit uit? Hoe meer jy in die woord kom, hoe meer jy besluit, ek kyk in hierdie waarheid, dan skep hierdie waarheid vir jou, gee hierdie waarheid vir jou iets. Heilige Gees produseer, jy kan dit nie produseer, maar Heilige Gees produseer, as jy hierdie waarheid, sê, Heilige Gees kom en maak hierdie waarheid vir my oop. Wat kom in jou geloof? Geloof wat? Daar kom 'n klomp bewyse in jou. Daar kom een inzicht, daar kom een klomp bewyse in jou. Wat beteken dit? Kom ons gaan gou. Geloof, allemaal ken hom, Hebreërs 11 vers 1. Maar hy is ergens hier so. Daar sê, die geloof, dan is een vaste vertrouwe op die dinge wat ons hoop. Een bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Bewys, allemaal sê bewys. Engels, gaan kyk om in die Amplified. Now faith is the assurance, the confirmation. Allemaal sê confirmation. Title deed. Nou title deed, as jy die title deed het van die huis, my boek my sê, dit is een sekere gesag wat jy het. Dit is een redelike sekere bewys, dat het joune is. Dit is dit wat God vir sy kinders gee, want die koninkryk behoort aan God, en God wil in besit neem wat syne is. Maar jy staan as ambassadeur en mede-erfgenaam. Daarom wanneer jy in besit neem, dit wat jy geërf het, verklaar het net, wie is die een, want jy is die mede-erfgenaam. So jy verklaar dat, hierdie nasie behoort aan God, daarom gaan hulle begin reg praat, hulle gaan begin reg loop, hulle gaan begin insig hê, hoe om nie net te stem nie, vir Godse beginsels nie. So wie jy ook al wil gaan stem, maak seker nie, dis die politieke partij wat Jesus ook sal voorstem sê. Ja, hulle staan vir my beginsels. Yes, hulle sal my koninkryk bou. Ja, ek kan saam met hulle werk. Ja, hulle sal saam met my werk. Vir die ouwe stem. Want jy stem vir Jesus. Dat nie vir Jesus stem nie, ek weet nie wat denk jy. Maar maak seker, jy stem vir Jesus en die wat saam met Jesus sal werk. Deur Godse genade. Halleluja. Geloof. Confirmation, title these are things we hope for being the proof of things we do not see. Conviction of their reality. Jy het a conviction of their reality. Die realiteit, jy het a oortuiging van die realiteit van sekere dinge, maar het is gebaseer net op waarheid wat jou vry maak om te glo. Waarheid om jou vry maak om die proof te sien, die bewys. Hoeveel bewyse het jy nodig om te glo, jy is nie verwerp nie. Hoeveel bewys het jy nodig om te glo? Jy leef nie net vanuit die wonde van die verlede. Hoeveel bewys het jy nodig om te verstaan, God het jou vergewe? Hoeveel bewys het jy nodig dat jy gaan vry wees as jy hulle vergewe?
Jy het bietjie meer bewyse as Christus aan die kruis nodig. Sorry Here, die kruis het nie genoeg vir my gedoen nie. Dit is nie genoeg bewys vir my om te besluit ek gaan daardie persoon vergewe nie. Klaar. Oh, eerstens is dit nie met, het jy nie respect vir die woord dan nie, het jy nie respect vir die waarheid nie, en tweedens, al hoe jy dit gaan recht kry is die woord, want dier die woord kom die geloof, en die geloof, as jy die geloof het, het jy die bewyse, jy het genoeg bewyse verby al die feite, in die hofsaal moet jy die bewyse lever van al die feite, en die bewyse in die hofsaal met al die feite van my in jou leven sê brand in die hel. Maar daar is bewyse wat verby die feite gaan. En die bewys lê in wie God is. Die bewys lê in wat is die waarheid. So wanneer ek besluit, ek vat die waarheid om die persoon te vergewe. Ek vat die waarheid om te glo God het 'n fantastiese plan vir die vrou. Ne? Liefde, 1 Korintiërs 13, liefde is lankmoedig, vriendelik, goedheid, alle goed. En die laaste een is bly saam met die waarheid. Rejoices with the truth. Wat is die truth? Jy moet dit in geloof sien. Jy moet dit baie keer in geloof sien. Jy is excited saam met die waarheid, dat God vir die ouwe plan het, die ouwe wat jy wil vermoor, die ouwe wat jy wil fire, die ouwe wat jy wat. As jy moet fire, moet jy om fire, maar jy beter om fire met die geloof, dat God nog steeds van my plan het. As jy om fire met die ding, die ouwe is niks werd, hy gaan nooit regkom nie. Alright, vervloek my die hele, jy en een paar demone, en jy denk jy is die baas, jy is die baas saam met die klomp demone, en sê, die gaan nooit regkom in die lewe nie, die gaan, maar het vervloek jy ou, al die duivels is excited, saam met jou in die meeting, wanneer jy om fire, maar jy beter die dag wanneer jy om fire, in jou hart, geloof jy dat God het vir hom een plan, my boed, of vriend, of collega, God het vir jou een plan, asseblief reik uit na hom, vandag is ek jammer, jy moet gaan, is jammer ouwe, maar jy sal moet gaan, maar weet net, God het vir jou een plan, is jy hier. Probleem is, betek hier, fire ons onszelf, ook in ons eie gemoed. Ons voel, hierdie ding gaan nie werk nie, ek het probeer die skrif belei, ek het probeer uitstap in geloof, ek het probeer bly wees, ek het probeer dit, ek het die skrif gespreek, ek het gebid, dit is so lekker gewerk nie. Waar kry die geloof vandaan, om weer, en weer, en weer, en weer, en weer, die woord, wat nie sal leeg terugkeer tot God. Jy sit die woord in jou hart, en die woord wat jy in jou hart plant, sal nie leeg terugkeer tot God nie. Die woord wat jy in jou hart plant, en is waarheid, hy gaan nie leeg terugkeer tot God, en jy verlees staan voor God nie. Maar jy gaan met dankbaarheid voor God staan, as jy gevul is, versyp is in die woord. Ja wat, hy werk ook. Goed, is ons nog hier? Hoeveel bewys het jy nodig, my broer, my sis, om te weet, morgen kan een goeie dag wees? Hoeveel bewys het jy, dat jy vervul kan wees hierdie week? Hoeveel bewys het jy nodig? Jou bewys lê in die waarheid. Nie eerstens in die feite nie. Nie eerstens in die feite nie. Maak seker, jy spring in die woord in, so dat geloof in jou opstaan, om te kan sien, focus beyond the facts. Jy kan focus voorbij die feite. Geloof. Ok, halleluja, waarheid gaan jou die kapasiteit gee, om die goeie werke wat God vir jou het, te kan vat en te glo jy sal het kan doen. Wat ook al God vir jou het morgen om te doen, baie keer gaan jy dit mos nou, wil jy, jy moet het in geloof doen, want volgens die feit gaan jy voel, ek kan het nie doen nie, maar God soek het dat jy in geloof wandel, God soek het, God word verheerlik deur geloof, want geloof is wanneer jy focus op hom en hom aanbid, hy soek aanbidders wat hom in geest en waarheid aanbid, dit maak jou anders as jou in die wereld, dit maak jou anders as jou in die wereld, waar kry die man na insig? Weet jy, ja, Daniel en sy vriende, Josef, alle oukies, hulle het baie geweet, maar wat die koning verstom het, wat die koning sy mond toegemaak het, wat al die gemaak het, al die besweerders en al die goede, die koning, wereldse koning, sy eie besweerders gesê het, maak hulle dood. Maak hulle stem dood. Maak die stem dood van al die besweerders. Wanneer jy die waarheid in jou kry, dan gaan jy die ander stemme van misleiding in jouself doodmaak. Dan gaan die ander besweerders dood wees. En die koning sê, en die koning submit, hy onderwerp, die wereldse koning onderwerp, nie die koning van Israel, die wereldse koning onderwerp, aan dit wat uit die mond van Daniel kom, uit dit wat uit die mond van Josef kom. Want hulle, op een of andere manier, kan hulle verby die feite kyk,
Hulle kan fokus verby die feite van ons krisis. Waar is die kinders van God wat kan fokus verby die feite van die krisisse in die land? Met wat die politieke ouens sê, dit en dit en dit en ons beloof vir julle, dit en dit en dit en dat. Politieke ouens moet dit nou maar beloof, politieke ouens moet nou maar kamptig vir die ouens hoop gee, hulle glo dit, hoeveel van hulle glo dit nie, maar wat is van ons stel om te gebeur? Dis die kerk van God wat voor ons stel is om te fokus voorbij die feite van die armoede en die dit en die corruptie en die dat, en nie net staan in het oordeel nie, maar om te fokus voorbij dit en te kan sê wat God sê. Soos Josef, soos Daniel. En die koning sê, maak vrek, die klomp, besweerders, en die klomp ouwens, wat voor ons stel is om vir my raad te gee. Ek vat nie die raad van Daniel, ek vat nie die raad van Josef. Sy God is die ware God. Waar is die regering wat wereldse is? Ons moet die wereldse regering verander. Nee, waar is die wereldse regering wat stilblij en sê, jo, die kerkse God is die enigste God. Dis al wat nodig is. Die kerk moet net in die waarheid kom. Die kerk moet net die waarheid begin glo. Die kerk moet net voorbij die feite kan kyk en hulle mond opmaak en praat wat God sê. Dan gaan die wereldse koning sê, die klomp sangomas en die klomp, let hulle gaan, let hulle gaan. Laat hulle gaan. Die God van die Christene is die enigste God. As die kerk voorbij die feite kan kyk, al hoe die ander kan ding doen, al hoe die ander daar so die ereplekke kan hee, daar by die enige gebouw, waar ook al, al hoe hulle die sê kan hee, die finale sê kan hee, is as die kerk nie kan focus voorbij die feite van die omstandighede. Maar het begin by my en jou in ons situasie. As jy dit kan doen, my broer, my sis, jy gaan dit wat jy moet doen in geloof ontdek. Jy gaan die vermoed hierdie kruis sê om dit te doen. En dan, wanneer jy die werke doen wat God vir jou voorbereid, wie gaan gesien word? God gaan gesien word. Want wat jy doen is op grond van waarheid en hy aan die einde van die dag is die weg, die waarheid en die lewe. Weg, die waarheid en die lewe, wat is die weg? Jy kan nie skryf. Die weg is die strategie, daar is altyd die strategie, daar is altyd die weg dier die wildernis, daar is altyd die rivier in die woestijn, daar is altyd een weg dier die wildernis, en God, nie die Satan nie, God sal die wildernis voor jou organise, dat jy denk, hoe dat ding is, gaan ek dier die bos kom, hoe op die aarde gaan daar voorsiening wees dier die woestijn, maar God gaan aspres, nie die Satan nie, die Here lei hulle in die wildernis, in die woestijn in, want hy wil vir hulle wees, wie is hy as pa, wat vir hulle sal sorg, wat vir hulle sal sorg, wat vir hulle sal sorg, dis die fase, in die woestijn, God gaan net vir jou sorg, maar gaan oor die Jordaan, dan hou die man in die kwartels op, daar gaan nie bonatielike voorsiening so wees nie, daar moet jy die land bewerk, dan is dit een nieuwe seisoen, en hulle moes eet van die land, wat hulle bewerk het, net op die dag, pjoe, verstaan elke fase in jou lewe. He, kyk voorbij die feite van die woestijn, kyk voorbij die feite van Kana, van wat daar aangaan, en verstaan wanneer dit werk. Wanneer werk jy? As die eer tot God, en as jy dan nie werk nie, en te lei is om te werk, of is een skande, want jy is wonderstel om te doen wat God van jou verwag om te doen. Hallo, ons is nog met mekaar. As jy hierdie ding doen, en jy doen hierdie goeie werke vanuit geloof, vanuit die waarheid, wys jy die kapasiteit van God. Moses doen die goeie werke van God, daar in Egypte, wat sien hulle? Wow, Moses, hy is a big shot. Nee, hulle vrees die God wat saam met Israel is. Die Kanaaniete, alle ouens, nou hier kom na Israeliete. Hier kom na Israeliete, na 430 jaar, hier kom hulle. En hulle bewe. En hulle bewe, hulle moet het weg, want hulle het gehoor wat die God van Israel gedoen het. Hulle moet weet wat die God van Johan doen, die God van Mari doen. Dit is wat moet gebeur, as jy kan focus voorbij die feite, en wat beteken, they will know, ons vat Efesiërs 3, 20, 21, hy is daar ergens, in Engels, alright, kom ons wat Afrikaans, en aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles, allemaal sê ver, wat is ver, ver bo alles, wat jy kan bid of dink, volgens die kracht wat in ons werk,
goeie werke wat ons moet doen. Daar is een kracht wat in jou werk. As jy toelaat dat die Heilige Gees in jou werk. As jy toelaat dat die Heilige Gees in jou werk. En Godse kracht in jou werk. Maar ongelukkig alleenlik dan. Wanneer Godse kracht in jou werk. Ver bo wat jy dink. Ver bo wat jy bid. Sal God doen. Amplified sê. By the power that is at work within us. He is able to do. Almost he able to do. Nou God is in staat om enorm lot goed te doen. Maar as die kerk nie toelaat, as jy nie toelaat dat God in jou werk nie, in jou werk nie, gaan jy nie agent wees om te sien. Ver bo wat ek bid of dink, gaan God kom en hy gaan het nie doen. Hy gaan het super abundantly, far over and above all we dare ask or think, beyond our highest prayers, desires, thoughts, hope, beyond, allemaal sê beyond, highest prayers, desires, thoughts, hopes, and dreams, gaan God doen, dan sê hy, to him be the glory, vir sy heerlikheid, waar hy homself wil wys, waar hy homself wil wys, want jy is gemaak om te aanbid, and when you are captivated by his beauty, dan sien jy die sin van die lewe, dan is jou lewe betekenisvol, betekenisvol, is aan jy, aan nie as jy sukses het in jou besigheid nie, daar is miljoene ouwens, daar is ouwens wat biljonairs is, wat fantastisch suksesvol is, maar dit is nie betekenisvol, hulle lewe nie, betekenisvol, is wanneer Godse mooiheid, Godse skoonheid, gesien kan word in jou werke, dan is jy bezig om die goeie werke te doen, wat God vir jou voorberei het, ons is nog hier, nee, die volgende ene, is, praat ons oor, Josef, ons het hierin baie gepraat, so ek gaan nie lang op hom focus nie, Josef, oh, daar is een paar feite, focus beyond the facts, focus voorbij die feite, is, weet jy, ek was net gewone mens, ek het maar net gedeel die drome wat ek gekry het, en hier in jaloesie, hier so, gooi in die put, verkoop hem as een slaaf, dat, ek was maar net getrou aan wat die Here van my verwag, en ek het gehardloop toe die man, sy vrou, my, hier so wil kom, wara met my, toe hardloop ek, en toe vanuit dankbaarheid, hoe ek my leven vir God gegeet en getrou het, wees getrou aan die Here, en dan sal jy vals beskuldig word en in die tronk gegooi word, baie dankie Here vir die liefde, baie dankie, maar hier is een man, hy focus voorbij die feite van die tronk, focus voorbij die feite van, ek is dier my eie broers man, is ek verkoop, hallo, en in getrouw het ek myself gegee, en wat ek geland, en die tronk, dis nie die moeite werd om die Here te dink, die nie, dit maak nie sin nie, die woord werk nie, om vir God, en oor God getrouw is, werk nie, hy het genoeg feite, om te sê dat Christenskap werk nie, om God te dien, werk nie. Weet jy, maar hy sit nie in die onvolwassenheid in die tantrum nie. Hy sit daar in die tronk, en hy focus vir by die feite. En selfs in die tronk is hy getrou, en dinge verander. En op die ouwe die getuienis van daar waar hy is, daar verander dinge, daar waar hy vat, word dinge mooi, daar waar hy beweeg, is daar oplossings. Dit was die getuienis van Josef, en dis so kom, daar in die tronkkamer, die ou wat die groot miracle ontvang het, is kom vergeet van Josef, hy het vergeet hoe hy daar weer teruggekom het, in die paleis. Ja, koning, ja, 2 jaar gelede, eindelijk hoe ek hier gekom het, is, daar is die Josef, hy weet van, hy sit nog in die tronk vir 2 jaar. Daar kom Josef in, en hy kyk die man so aan wat vir hom vergeet het, hy weet, ja, ek het vir jou deurbraak, ek het vir jou dinge, en jy vergeet my hierso vir 2 jaar, nee, nie die petty, onvolwassen manier van kyk nie, focus by die feite, en hy verander die ekonomie van Egypte, hy verander die ekonomie van Egypte, die ekonomie van die land kan verander, vir wat? For the purpose of God's kingdom through his church, only for that, net vir Godse agenda door sy kerk.
moet die ekonomie kan verander, want dit moet God dien in die purposes of God through his church. Hallo, so, die ekonomie van Egypte moet verander. Hoekom? Daar kom hongersnood en my volk moet kos hê. My volk moet voorsiening hê. So daarom sal hierdie goed gebeur. Ek soek 'n man wat verby die feite kan kyk, sê God, en hy vind dit in Josef. En Josef kom in, hy verander die ekonomie van die hele land, sodat Egypte kan voorsien vir God se volk. Josef se familie wat inkom en in die land Goshen, die beste stuk land in Egypte kom woon. Halleluja. Fokus verby die feite, my broer, my sis. Daar word hy skryf hier, het julle nou mooi onthou, Genesis 50 vers 20, wat sê, julle wou my vernietig, want julle het wel kwaad teen my bedink, dis die feit, maar die waarheid, maar God het het in goede gedink om te werk, soos dit vandag is, om 'n groot volk in die lewe te hou. God werk om vir sy volk te voorsien, maar God het het goed gedink, weet jy, julle het gewerk, julle het 'n gemors aangevang met my, en ek is nou hier, en ek kan 'n produk van die omstandighede wees, en ja, dit was vrek seer, ja, dit was nie lekker nie, julle het wel kwaad in my beding, maar ons gaan nie op die reg en die verkeerd van die feite gaan nie, so dat allemaal hy twee woordjies moet nou al sê, but God, so feite, en dan gaan ons na die waarheid toe, om te kan kyk voorbij die feite, en het is, but God, allemaal sê, but God, so daar is nie net 'n gesegde vir 'n idee nie, dit is, vat hier die skrif, Genesis 50, 20. Maar die grootste challenge wat jy het, is teenoor familie, is teenoor die wat nabij jou is. En sy challenge is nie eers teenoor Egypte, en al die goddelose gemorsoukies, en, nee, sy uitdaging is teenoor die wat die naaste aan hom is. Teenoor die wat die naaste aan hom is. Is jy nog hier so? Ok, laaste een. Ons het hom ook al baie gepraat, so ek vat hom bevinnig. Man met die 5 talente, 2 talente, 1 talent. 5 talente, 2 talente, 1 talent. Julle ken hom? En, goed, hulle moet hard werk. 5 talente word 10 talente, en gesag word gegee oor 10 stede. Ek het u geken, dat u 'n harde man is, wat maai waar u nie gesaai het nie, en by mekaar maak waar u nie uitgestrooi het nie. Ek het u geken, jy ken die feite. Hierdie man met die 1 talent sê, ek ken die feite. En op grond van die feite is ek geregverdig. Deur hierdie talent nie te steel nie, ek is nie 'n dief nie, maar deur dit te bere. En alles wat u sin is, hier is dit vandag, gee ek vir u terug. Ek is geregverdig. Jou daar is geregverdig, jou verskonings is geregverdig. Hoekom jy nie by God se woord uit kom nie, want jy is so baie besig. Jy is geregverdig, hoekom jy nie dit kan doen, hoekom jy nie dat kan doen nie, want daar is nie eintlik tyd nie. Sê jy en 'n paar duiweltjies, nee, nie meer in Jesus naam. Hierdie man met die 1 talent, hy kan seker goed regverdig. Ek ken die feite. Hallo? Is julle nog hier? En hy sê, I knew that you are a hard man. I knew the facts. Ek ken die feite. Almal sê, ek ken die feite. Christus, as jy die feite ken, dan maak jy besluit op grond van die feite, in plaas van, jy gaan verby die feite, jy bring die feite voor die Here, jy bring nie die feite in jou besluit nie. Het jy daai nie gehoor? Op grond van die feite maak jy nie 'n besluit nie. Jy lê die feite voor die Here neer, en dan vra jy die Here, wat moet jy besluit in die lig van die feite? En as die Here die feite ignoreer, oh, God have mercy on us, hoeveel keer is het veronderstel om so te gebeur, en hoeveel keer gaan het so gebeur, as jy met God wandel, want hy alleen wil die eer kry. En as die Here sê, ja, dis die feite, en maak so, soos wat jy voel in jou hart, daai logika is my wil. Maar baie ander kere, is jou logika nie Godse wil nie. His ways are not our ways, his thoughts not our thoughts, but the more you get his thoughts in your thoughts, his strategies will just come forth. Julle is nog hier so? Ek weet dat jy maai waar jy nie gesaai het nie, dit is onregverdig, jy maai waar jy nie gesaai het nie, jy het nie gewerk in dit nie, by mekaar maak waar jy nie uitgestrooi het nie, dat jy maai, jy ontvang waar jy nie gewerk het nie. Dit is onregverdig, dit is dan, gaan nie aan.
Maar sy Heer antwoord hom, sê vir hom, jou slegte leie dienskneg, en werp die nuttelose dienskneg uit in die buitenste duisend. Is die leie nuttelose dienskneg? My boet my sê, jy is nie noodwendig lui in die sin van môre werk jy dalk baie hard, maar jy kan lui wees in die werke van God. Lui wees om sy wil te hoor. Lui wees om dan sy wil te doen in geloof. Lui wees om by God uit te vind, wat is dan nou die strategie? Want dit voel vir my so logies, dit is die situasie en ek kan net op 'n logiese manier deur die situasie die dinge fix. Wie wanneer jy in 'n crisis management is, dan het jy die vermoë om dinge baie keer net raak te vat en te doen. Maar ek kan lui wees en 'n slegte dienskneg voor God wees as ek te lui is om net eers vir God te vra. Te lui is om by die woord uit te kom en sy wil te doen. Dis die luie dienskneg. Nie die een wat daar buite is en om vrek werk, maar hy werk die werke van duisternis. Oeh, jy gaan nie ons pres... Wat is duisterniswerke? Die werke wat jy doen, jy sê dit vir die Here, maar God is nie in dit nie. God het dit nie van jou gevra nie. God wat die lig is, sy lig is nie in daai werke nie, dan is dit die werke van duisternis. Of die lig, of die duisternis. En dan môre aand as jy vrek, dan sê jy, Here help my môre, help my dinsdag, in die werke van duisternis wat ek gaan doen. Nee, ons gaan dit nie so sê nie. Maar as ek nie die werke doen waar God saam met my is en ek het vir hom doen en ek sien God in die werke, in die omstandighede, al is dit 'n uitdaging, dan gaan dit die werke van duisternis wees. Al, ons vang die logika, ne? Nie vir my kyk soos 'n koei vir 'n nuwe hek nie. Is julle nog hier? Alright, daar gaat ons. Is daar nog 'n skrif? Nie meer 'n skrif nie. Lyk my nie so nie. Ok, daar sê, al wat ek nog verder sê is, Sagaria 6:12, jy moet Jesus vind, my broed, my sis, in al die feite van die omstandighede, moet nie eerstens net die omstandighede, vir môre, sy strategie, vir jou emoties, vir jou verhoudingskrisis, vir jou financiële krisis, vir jou werk, vir jou suksesvolle besigheid, moenie eers te vra, wat moet ek doen nie? Vra eers, waar is u? Waar is u? Waar is u? So spreek die Here van die leerskare, kyk, daar kom 'n man. Almal sê, kyk, daar kom 'n man. Nie kyk, daar kom 'n oplossing nie. Nie kyk, daar kom 'n strategie nie. Kyk, daar kom 'n man. En jy moet weet, waar is hy in jou besigheid? Waar is hy in jou finansies? Hallo, wie se naam is Spruit? Hy sal uit sy plek uitspruit en hy sal die tempel van die Here bou. Hy sal kom, hy sal sy tempel bou. Dis Sagaria wat so fantasties ver vooruit gesien het, waar Jesus kom en sê, Simon, Jona, Barjona, jy het, Vader het aan jou openbaar, nie ek nie, nie as die Heilige Gees nie, Vader het aan jou openbaar, dat ek is die Christus, die Seun van die Lewende God, en as jy daar openbaring ken, as jy op my, na my kan kyk vir wie ek is, ek gaan my kerk bou, en jy gaan saam met my bou, en ons gaan saam bou op die rots, maak jy saak wat is die storm nie, wat jy bou, gaan een getuienis wees, wat jy bou met jou besigheid, gaan een getuienis wees, wanneer die storms kom, en my boek, my sê, is meer as ooit tevore, hulle gaan kom, heel moeilik in ons generasie, hulle gaan kom, dit is die generasie wat die meeste nodig het, om die wysheid van God te hê. Die wijse bouwer is in die woord, die wijse maagd met die Heilige Geest, die olie. Hallo, in die Amplified, julle skryf om ons nou neer, ne? Hy sê, behold the Messiah, whose name is the bronze, maar hy behold, daar is vier woorde vir hom, skryf neer, behold, wanneer jy die woord behold sien, beteken het my woed, my sê, hy captivated, behold is die worship, behold the lamb, dit sê, aanbid die lam, ek aanbid iets, ek word omvou deur iets, dit vat my hart, dit vat nie net my oë nie, dit vat my hart, daar is baie goed wat jy kyk, jy kyk na die, jy kan dit doen jy met die besigheid, jy kan dit doen met die geld, jy kan dit doen met die dat, en dit vat jou hart, dan is het, I behold the opportunity, there is one that you behold, and that is Jesus Christ. Behold the man.
Dit beteken worship the man, worship a man for who he is and what he is doing, what he is doing. As jy kyk na die skepping en jy sien, wow, kyk wat gebeur is in die skepping. Wat doen jy? You behold his works. En dan as jy die rolmodel het, dan in jou werk wil jy dit ook hê. Die ou, hy's 'n lightie, hy het die rolmodel, he-man, E-man, X-man, wat's elke letter van die alfabet. En hy wil doen soos wat hy ou doen, because he behold that thing. Behold his hero. You behold his hero, al hoe meer, automatisch sal jy dit begin doen, soos wat Jesus doen. Soos wat Jesus doen, so sal jy doen. If you behold the man, en as jy behold the man, as jy weet hoe om God te worship, beteken jy gee hom center stage, gee hom center stage in wat jy doen, want jy soek hom as die barometer, jy begin by hom, die hoeksteen, jy begin by hom, dan mense sal God behold in your works, nie jou nie. Wow, kyk wat die man kan doen, nie, wow, die God van Moses, jo, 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 daai Moses daai stok gaan lig of as hy gaan praat, jy beter versigtig wees wat daar gaan gebeur. God gaan opdaag. So moet jy wees, as jy jou mond oopmaak by die werk, wow, hier kom iets van die Here, hier kom wysheid. Die eerste een, en dan sê hy, dis net hierdie vier, dan land ons, behold the man. Dan sê hy verder, look at the man, skryf neer, look at the man, behold the man is he worship. En dit wat jy doen, die werke van jou hande sal jy nie meer jou God noem nie, sê die skrif Sagaria homself. Maar God is God, nie die werke van jou hande is jou God, jou sekuriteit, jou identiteit. Die feit dat jy sê, ek beteken iets, want kyk na wat ek gedoen het. Rabbies, op grond van wat God gedoen het, daar volgens beteken jy iets. Dit gee vir jou waarde. Look at the man. Look at the man. My boet, my sis, dit is, dat jy so in een leefstijl kom, nie net hoe jy om aanbid, stilstaan en aanskou, stilstaan en aanskou die werke van God. Sê in die Oud Testament, ne? Staan stil en aanskou die werke van God, Job. Jy wat nou kyk na al die foute en jy is miserable en jy is mislik en jy sê, was ek maar eerder een misgeboorte en al hy goed. Een vrou sê, vloek God en sterf. Maar die profeet sê, behold, stand still, and behold the man. En toe sê hy, die Heer het al my vraag al geantwoord. Nee, nie een, hy het nie een geantwoord nie. Maar ek was dwaas, ek het gepraat sonder om te verstaan, ek het God gesien, daarom het ek berou, en is ek leerbaar. Bottom line, ek sal sit, kom onderrig in my, sê Job, waar is ons nou? Behold the man, look at the man, is dat jy na situasie kan kyk en, Here, geef vir my die vermoë om te kan kyk en ek sien net die raad, ek sien die wysheid, ek sien die lig, ek sien, dit kom net by my op. Op een natuurlijke, hierdie look at, is scary, is dat jy so in die woord inkom, dat as jy kyk, en baie keer sal jy net kyk en inzicht hê, jy sal net kyk, en weet, maar dis wat God sê, jy sal net kyk en weet, daar is nie recht nie, dit moet so wees. Soos wat hy ou kyk na die gebouw en hy sê, die ding is skeef, kom wat bidde oor, of het skeef is, kom wat kyk, kry skrif of het skeef, dat jy so begin weet, hallo, wie van julle in julle werk, wat ek jy met die sê, en jy kyk nie daar, en jy weet, hy man kroek, lekker in kreare gebeur, haas sê, so moet het word, Here, ek wil so u leer ken, dat ek net kan kyk, dat hy look, and I see the man, daar een van die vier, dan soos klaar, keep in sight, jy kan daarby sit, wat hy beteken, give strict focus, strict attention, dit wil sê, jy moet jou inspan, hierdie is inspanning, dis nie net, ek kyk en ek sien hom, deel van hierdie is, you better worship him, you better get into the place, of just coming to see him in a natural way, maar die derde een, is waar jy moet
Keep strict attention. Keep inside. Dit beteken, hy werk, maar jy sien hom nie makkelijk nie. Jy gaan hom nie makkelijk sien nie. Jy gaan hom nie makkelijk sien voorbij jou emoties, voorbij jou idees, voorbij die warbel van stemme, voorbij die krisis, voorbij die klomp goed. But you need to keep strict attention. Hier moet jy inspanning gee to keep him inside. Almal sê, keep him inside. Ons praat van focus voorbij die feite. Maar ander kan die feite, in die waarheid is Jesus Christus die center. Jesus Christus die center. Keep inside. En die laaste een, watch. Almal sê watch. Dis met hierdie verwachting. Hierdie watch. What's going to happen? Watch. What's going to happen? Maar dit is die skielike sudden movement of God. Skielike sudden movement. Wat God net skielik is. Hoe sê hulle? Die Heer is nooit laat nie, maar hy is baie keer skielik. Maar jy gaan die skielike beweging van God nie sien nie. As jou hart nie gekaptiveerd is deur hom, behold the man. As jy nie leer hoe om hom op 'n natuurlike manier te identifiseer nie, dat jy God kan sien en weet, ek nie vrede nie, yes. As jy nie op 'n plek kom om te oefen, to give strict attention, waar is hy, waar is hy, en dan skielik, watch, pjoe, hy doen hier dit, hy doen hier dit, hy doen hier dit, is ons hier, rijd af en kom die twee karre hier soos die kar, en ons gaan so met die draai, en ek moet links draai, en ek rijd hier langzaam, en net skielik, breek, hoor in die stem, breek, en gaan achter die kar in, gaan achter die kar in, daar, my was die straat, waar HTS is, en Dr. Viljoen, daai ene, en toe ons so in die draai kom, toe, teen een snollie snelheid, kom een trokkie, oor die robot, wat vast sou gekom het met Jeline en Jaden aan die kant, maar net skielik, breek, en gaan achter hierdie kar in. Gek man, om dit te doen, want na die draai moet ek links draai, daar na Roseland toe. Stupid, ek mag ons nie dit doen nie. Hoeveel sulke type van goed, my boet, my sis, en wanneer jy dit sien in jou leven, dan besef jy, Here, dit was die genade. Here, wat is genade? Focus voorbij die feite, allemaal, focus voorbij die feite. Here, ons kom voor u. Here, en alleenlik, op grond van die waarheid, is daar kwaliteit lewe, is daar kwaliteit werke, is daar 'n sinvolle lewe, 'n betekenisvolle verhouding. Net op grond van die waarheid. Kom dan asseblief, Here, en bou hierdie beginsels in ons lewens in, so wat ons kies om onsself te gee daarvoor. O Here, kom arresteer ons gees, ons lewe, opnuut vir 'n aanbidding in gees en in waarheid. Dat ons vastgevang sal word, nie deur vrees, angst, stress, enige ding, nie vastgevang deur sukses of 'n weekprogram, nie vastgevang deur wie u is, aanbidding. Behold, behold, behold the man, the man, in my besigheid. O Heere, dit is u. We declare that you are the man in our business. We declare you are the man in everything we do, Lord. Let it be so in Jesus' name. Heere, ons kies om deur die woord te kan kyk. Leer ons om om te kyk in die situasie, maar dat ons deur waarheid kyk. As ons na feite kyk, is daar 'n vermoë, 'n bril wat ons op het. En na die bril is dat ek vermoë het om vir beide te kyk na waarheid, Heere. Heere, help my om die kamera te gebruik. Die kamera om in te zoom verby die feite. Dankie dat u my help, dat u elkeen van ons help, asseblief, Here. Help ons om nie moedeloos te word of energie te verloor deur not to keep you inside. Om nie aandag te gee, om nie aandag te gee nie, streng aandag te gee nie. Help ons om daai inspanning in te gee, Here, daai commitment. Maar Vader, so dat ons in daai plek kan kom, dat wanneer u skielik beweeg, skielik kom die bruidegom. En in die skielik was daar genoeg olie. Skielik kom die storm. Maar daar is fundamente wat gaan staan. Skielik wil u een ding doen, Here. Maar ons is daar. Help ons, Here, om nie so besig te wees met dinge,
dat ons nie verstaan hoe om 'n sinvolle lewe te leef, 'n betekenisvolle lewe, waar ons oog gevestig is op hierdie awesome, wonderlike God, maar wat ook 'n ontsaglike, praktiese God is in ons dag. Ons eer U daarvoor, Vader, dat U elkeen van ons so aanraak. Ons vra dit in Jesus naam alleen. En almal sê, Amen, Amen, Amen.